Kom ons bereid ons voor ons ontmoeting met die Heere en ons sing Psalm 2, ons gaan daarvan sing vers 6. Psalm 2 vers 6. Ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde gemaakt het en trouw bly tot in eeuwigheid. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons sing saam, ons loof die Heere deur te sing skrifberuiming 1-2, ons sing daarvan verse 1, 2 en 3. Prys om die hemelvors op sy verhewe troon, loof hom aan wie die hemelkorel hulde steeds betoon, aan hom die skepper heerkom toe die eer en mag, sy woord het alles voortgebring, roem ewig sy gesag. Skrifberuiming 1, 2, verse 1, 2 en 3. Kom ons belei ons saam, belei nou saam ons geloof, vanochtend aan die hand van die geloofsbelijdenis van Nicea. Ons glo in een God, die almachtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Heere Jezus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het, hy het terwille van ons mense, en ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword, hy het mens geword, onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, hy het gelei en is begrawe, hy sit aan die regterhand van die Vader, en hy sal met heerlikheid terugkom, om die lewendes en die dooies te oordeel, aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak, hy gaan van die Vader en die Seun uit, en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik, hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemeen en apostoliese kerk, ons bely een doop tot vergifnis van die sondes, ons verwag die opstanding van die dooies, en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Kom ons luister nou na die wet van die Heere. Ons doen het vanochtend vanuit Deuteronomium 5. Deuteronomium 5 vanaf vers 6. Die Heere het gesê, ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, nie jy, of jou seun, of jou dochter, of jou man of vrou wat vir jou werk, of jou bees, of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan denk dat jy in Egypte een slaaf was, en dat die Heere jou God deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal het goed gaan met jou in die land waar die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie.
Je mag niet vals tegen een ander getuig nie. Je mag niet iemand anders een vrouw begeer nie. Je mag niet zijn huis begeer nie. Ook niet zijn grond, zijn slaaf of slavin, zijn bees of donkie of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons antwoord nou op die wet van die Here deur te sing Psalm 32. Ons sing daarvan verse 1 en 3. Psalm 32 verse 1 en 3 waarna ons saam bid. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, onze Vader wat in die hemel is, groot is die naam, lieflik, loflik, aan U kom toe al die eer en al die heerlijkheid. Ons wil U dank vir die genade wat ons so kan ervaar, dat ons so by mekaar kan wees, dat ons as u kinders, u kudde, u gunsvolk so by mekaar kan wees, dat ons saam u naam kan loof en kan prys, dat ons u kan dien en kan eer. Ons besef nie elke dag hoe wonderlik dit is om u kinders te wees nie. Dat daar geen veroordeling meer is vir hulle wat deur u seun aan u behoort nie. Wil u gee dat ons elke oggend sal opstaan met daardie besef, dat ons sal weet dat ons skoon gewas is deur sy bloed. Wil u gee dat ons, as ons dit weet, as ons dit besef, dat ons sal afstand doen van dit wat scheiding bring tussen u en ons, dat ons dit een kant sal laat, dat ons actief vir u sal werk, daar waar u ons geplaas het, daar waar u ons geroep het, op soveel verskillende plekke, dat u ons sal gebruik as instrumente in die hand. Maar ons weet, o Here, dat dit nie ons natuurlijke staat is nie, dat ons van nature geneig is om juist die verkeerde te doen, om U en ons naaste te haat. Wil U ons lei deur die Gees, dat ons werkelijk net vir U sal volg, werkelijk net sal doen, dit wat behaaglik is in U oë. Ons bid vir hierdie gemeente van U, o Here, hier waar U ons geplaas het, daar waar U ons geroep het, wil U gee dat ons die stem sal hoor, dat ons U gehoorsaam sal wees. Ons bid dat U ons sal gebruik as 'n lig in die duisternis. Want ons weet hoe duister die wêreld is. Ons het elke dag daarmee te doen. Hoe meer ons van die wêreld sien, hoe meer besef ons dat die wêreld U nodig het. Wil U gee dat hulle wat moet leiding neem, dat hulle wat in posisies geplaas is deur u, dat hulle dit sal besef, dat die mag en die gesag nie van hulle afkom nie, maar dat dit deur u aan hulle gegee is, dat hulle dit sal gebruik om u lof te verkondig. Ons bid vir u kerk reg oor die wêreld, daar waar daar so 'n aanval op die kerk is, die aanval op u kinders is, omdat hulle u naam bely, dat die kinders bespotlik gemaak word, dat u vir elkeen van ons die krag en die volharding gee om op te staan, om steeds sonder vrees blymoedig u naam te bely. Ons dankie vir die seëninge wat ons sien, wat ons kan sien dat daar beterskap is, dat ons weet het kom van u. Beterskap by mense wat siek is, wat op verskillende maniere beproef word. Ons dink ook aan hulle wat swaar kry, hulle wat deur beproewing gaan, hulle wat onsekerheid ervaar,
toetse wat nog gedoen moet word. Wil jy hulle ook in die hande vashou, dat hulle die teenwoordigheid sal voel, dat hulle sal weet, jy het vir hulle die gees gegee as trooster, en vir hulle die kracht en die volharding gee. Ons bid dat jy sal wees met die verkondiging van die woord, op verskillende plekke, op verskillende maniere, ook hier vanochtend waar ons is, maar daar waar ons recht deur die week bezig is, wil jy daarmee wees, wil jy gee dat het goeie grond sal vind, dat het sal veroorsaak dat ons vrug dra, 30, 60, 100-voudig, sy naam sal eer, dat ons suiver met die woord sal omgaan, dat ons altyd sal hoor, so sê die Here, Here, in Jesus Christus naam bid ons dit, Amen. Geliefdes, ons lees vanochtend saam vanuit Handelinge, ons gaan lees Handelinge 4, vanaf vers 1 tot 22, ek lees het voor, vanuit die 83-92 vertaling, Handelinge 4 vanaf vers 1 tot 22. Petrus en Johannes was nog bezig om met die mense te praat toe die priesters, die bevelvoerder van die tempelwacht en die Sadduseërs op Petrus hulle afstorm. Die priester en die ander was onthuts omdat die apostels die mense geleer het en verkondig het dat die opstanding uit die dood deur Jesus' opstanding een werkelijkheid geword het. Hulle het Petrus en Johannes gevangen geneem, en hulle, omdat het al laat was, in die tronk gesit tot die volgende morgen. Toch het baie van die mense wat hulle prediking gehoor het, gelovig geword, en die getal gelowiges het aangegroei tot omtrent 5000. Die volgende morgen het die raadslede, die familiehoofde en die skrifgeleerdes in Jerusalem vergader. Ook die hoëpriester Annas en Caiaphas, Johannes, Alexander en al die ander lede van die hoëpriesterlike familie was teenwoordig. Hulle het die apostels voor hulle laat bring en vullig en hulle ondervra, deur watter krag en in wie se naam het julle dit gedoen? Toe het Petrus, vol van die Heilige Gees, vir hulle gesê, raadslede van die volk, familiehoofde, julle verhoor ons vandag oor 'n weldaad aan 'n siek man en oor hoe hy gesond gemaak is. Julle allemaal en die hele volk Israel moet weet dat het in die naam van Jesus Christus van Nazareth is, dat hy hier gesond voor julle staan, die Jesus vir wie julle gekruisig het, maar wat God uit die dood opgewek het. Hy is die klip wat deur julle die bouwers afgekeer is, juis hy het die belangrikste in die gebou geword. Hy bring die verlossing en niemand anders nie, daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee, waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. Die Joodse raad was verbaas, toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, want die raad het geweet, dit is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Die raadslede het hulle ook herken as volgelinge van Jesus, en toe hulle nog boonop die gesonde man by die apostel sien, kon hulle niks in hulle inbring nie. Die raadslede het hulle toe beveel om die raadsaal te verlaat en het die saak met mekaar bespreek. Wat gaan ons met hierdie mense maak, het hulle gevra. Dat 'n onmiskenbare wonder deur hulle plaasgevind het, is vir al die inwoners van Jerusalem duidelik. Ons kan dit nie ontken nie. Maar om te voorkom dat hierdie dinge nog verder onder die volk versprei, moet ons hulle met dreigemente verbied om weer in die naam van Jesus met iemand te praat. Daarna het die raad die apostels weer laat inkom en hulle beveel om glad nie verder in die naam van Jesus iets te verkondig of te leer nie. Maar Petrus en Johannes het vir hulle gesê, julle moet maar self besluit wat vir God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees of aan God. Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Nadat die raad
die apostels daarbij nog ernstig gedreig het, het hulle hulle losgelaat. Hulle het gedoen, omdat hulle geen rede kon vind om hulle te straf nie, vanwe die houding van die volk, want al die mense het God geprys oor wat daar gebeur het. Die man wat deur hierdie wonder gesond geword het, was immers al oor die 40. Ons lees tot sover. Ons fokus vanoggend op verse 11 en 12. Hy is die klip wat deur julle die bouwers afgekeer is, juist hy het die belangrikste klip in die gebouw geword. Hy bring verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee, waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, almal van ons ken sekerlik die frase wat William Shakespeare neergeskryf het in Romeo en Juliet, What's in a name? Dit was waarskynlik vir 'n heel ander doel gewees, maar die vraag kan vandag nog gevra word. Wat is in 'n naam? Heg ons enige waarde aan 'n naam? Vanoggend kan ons dit baie skerper vra. Wat beteken die naam Jesus Christus vir ons? Wat ons baie mooi moet besef, is dat 'n naam nie maar net iets is, nie maar net 'n woord wat geen betekenis het nie. Dis nie maar net 'n manier om iemand se aandag te trek as jy met hom wil praat of van hom wil skinder nie. 'N naam word gekoppel aan 'n persoon. As jy dan per definisie van 'n naam praat, veral van 'n Ou-testamentiese naam, dan praat jy van daardie persoon. In die tyd van Jesus se omwandelinge op die aarde was die naam Jesus 'n baie algemene naam. Vandag nog in Latyns-Amerika kry ons dat mense die naam Jesus het. Maar die naam Jesus het 'n baie besondere betekenis. Iets wat ons al van kleins af in die katekisasie leer. Die naam Jesus beteken verlosser. Die Here verlos, die Here red. Dit is ook so dat wanneer die engel aan Jozef die opdrag gee, dat hierdie betekenis baie duidelik deurkom. Ons lees in Matteus 1 vers 21, hoe die engel vir Jozef sê, jy moet hom Jezus noem, want is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Die naam Joshua, wat ons in die Ou Testament kry, het baie dieselfde betekenis van Jezus in die Nuwe Testament. Ons kan dink aan Joshua, die opvolger van Moses, of aan die hoëpriester Joshua, wat saam met Zerubabel die Jode uit ballingskap na Kanaan toe teruggelei het. Albei van hulle se name het betrekking op dit wat hulle gedoen het. Joshua het die volk in die beloofde land ingelei. Die tweede Joshua, die hoëpriester, het die volk uit ballingskap teruggelei na die beloofde land, na Kanaan. Hier is 'n heenwysing na Jesus, wat nie net die volk Israel nie, maar die volk van God uit elke stam en taal en nasie verlos, verlos vanuit die sonde. Die naam Jesus het 'n baie spesifieke betekenis. En soos ons gesê het, in die tyd was daar baie ander mense met dieselfde naam, baie Jesusse, maar daar was net een ware verlosser, net een wat die ewige lewe kan gee. En dan kan ons vir mekaar vra, maar is dit nie waar, dit wat ander mense sê, dit wat ander gelowe sê, dit wat mense leer, dat daar ander maniere is om verlos te word nie? Is daar nie iets wat ons kan bybring by die verlossingswerk van Jesus Christus nie? Geliefdes, vanoggend lees ons hier van 'n preek van die apostel Petrus. Petrus wat verkondig van die enigste ware Christus. Christus alleen. Dieselfde wekroep wat die reformatore soveel jare later ook geroep het.
Christus alleen. Wat interessant is, is dat Petrus hier so praat met geleerde, invloedrijke mensen, mensen wie se werk dit was om vir die volk te leer wat verlossing is, waar verlossing te vind is, en dan sit mensen wat vir die volk leer dat je verlossing kan krijgen door dit wat je doet, door die reels wat hulle opgestel het na te kom. Nou is Petrus' boodskap lijnrecht teen dit wat die skrifgeleerde is, dit wat die Sadduseërs, dit wat die Fariseërs, dit wat voorheen verkondig is. Hy verkondig dat ons in die naam van Jesus Christus verlos word. Interessant is dat diezelfde woord hier gebruik word in vers 10 en vers 12. Vers 10 word het gebruik om te praat van die man wat gezond gemaakt is van sy siekte, en in vers 12 word daar melding gemaakt van dat ons verlos word. Jesus Christus, hy is die verlosser. En dan nie net vanuit die vergankelijkheid van hierdie wereld nie, dan nie net wanneer ons siekte of beproeving beleef nie, maar van een eeuwige sonde dood. Broers en sisters, geestelike genesing vind slegs plaas waar daar vergifnis vir sondes is, een herstelde verhouding met God. Maar dan weet ons, die realiteit is dat daar vandag nog mense is wat verkondig dat verlossing gebeur deur Christus plus iets anders. Ons kan denk aan die Afrika godsdienste, wat praat daarvan dat jy in Christus kan glo, maar jy moet ook die voorvadergeeste tevrede hou. Ons kan denk aan sommiges in die Rooms-Katolieke kerk, wat denk aan Christus plus Maria of die ander heiliges, wat nodig is om mense te red. Maar weer eens is het baie makkelijk om die vingers naar ander mense te wys, maar kry ons nie diezelfde gedachte bij ons nie. Is dit nie iets wat ook bij ons posvat nie? Christus plus my eie poging, Christus plus ek moet een sekere hoeveelheid keer per jaar kerk toe gaan, Christus plus ek mag daarom net nie te veel vloek nie. Die skrif is duidelik, baie, baie duidelik. Daar is een manier. Christus is die enigste middelaar. Reg deur die skrif sien ons hierdie waarheid. Johannes 14 vers 6, niemand kom deur die Vader behalwe deur my nie. 1 Timoteus 2 vers 5, daar is immers net een God, net een middelaar tussen God en mense, Christus Jesus. Johannes 6 vers 68, antwoord Simon Petrus die Here, Here, na wie toe sal ons gaan? Hierdie woorde wat die ewige lewe gee. Of, soos wat ons het vanochtend gelees het, daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee, waardeur God wil dat ons verlos moet word. Geen ander naam. Soos ons vroeger gesê, die naam Jesus beteken verlosser. Maar het gaan nie hier net oor een naam nie, het gaan oor die persoon. Het gaan oor die persoon, Jesus Christus, die persoon wat daar aan die kruis vir ons verlossing bewerk het. Hy wat betaal het vir ons sondes, elkeen van hulle. Deur hom is die sonde weggeneem, sodat ons voor God kan staan, so asof ons nooit daai sonde gedoen het nie. Daarom is Petrus se woorde hier glad nie oordrywing nie. Is nie Petrus wat hier een hoër beeld het van wat die werkelijkheid is nie. Dit wat hy sê is die volle waarheid. Daar is geen ander naam, geen ander persoon wat verlossing kan bring nie. Christus is die volmaakte, die volkome offer. Deur homself te gee, voldoen aan die geregtigheidseis van God, dit wat ons laas week behandel het. Hy betaal vir ons. Hy gee homself in ons plek. Het gaan nie oor iets wat ons doen. Alles Jesus Christus. Ons hoef en ons kan nie
enigszins iets van ons eie werke by die verlossingswerk van Christus bijvoeg nie. So asof Christus 90-95% gedoen het, maar ons moet daarom 5 of 10% ook bybring nie. Dit kan nie. Verlossing het sy oorsprong alleen by God. Hy alleen is die verlosser, volkome verlosser. Die woorde van vers 12 is baie spesifiek in die Grieks. Letterlik word daar laaste frase vertaal met waardeur ons gered moet word. Nie kan word of moontlik nie, daar's nie 'n moontlikheid wat aangedui word of 'n onsekerheid nie. Die verlossing van God se kinders kan slegs deur die persoon en deur die werk van Jesus Christus gebeur, niemand anders. Christus alleen. En daarom is daar ook 'n verpligting op ons. 'N verpligting om te reageer op die oproep van bekering. Om te reageer as daar vir ons gesê word, deur die geloof in Jesus Christus word jy gered. Op geen ander manier nie. Broers en susters, hierdie is nie 'n akademiese oefening, iets waarvan ons baie beskuldig word nie. Wat beteken die naam Jesus vir ons? Die naam Jesus beteken verlossing. Vir die verlamde man wat genees is, was dit maar nie net 'n naam nie. Dit was 'n werklikheid. Vir Petrus en vir Johannes is dit 'n naam wat hulle moet verkondig, wat hulle nie anders kan nie. Dit is onmoontlik vir hulle om dit nie te doen nie. Gaan lees weer vers 20. Jesus was die lewe, die boodskap wat hulle moes uitdra. Die krag van die Gees leef hulle nie net vir hulle self nie. Hulle leef vanuit die wete dat hulle verlos is deur die een ware verlosser. Broers en susters, wanneer ons die naam Jesus Christus hoor, as ons voor die naam Jesus Christus gestel word, dan moet ons bewus wees van ons eie ellende, van ons eie sonde. Want as ons nie gesondig het nie, dan was daar nie redding nodig nie. Dan was Jesus se offer nie nodig nie. Maar ons het gesonde. Dis weens my sonde dat Jesus aan die kruis gespijker is. Dis deur my sonde wat hy deurboor is. Maar dit is deur hom wat daar vir ons lewe is. Slegs deur hom. En dit is wat die naam Jesus Christus vir ons moet beteken. Dit is die enigste manier waarop ons kan sê daar is vir ons verlossing. Deur die werking van die Gees moet ek in die geloof Jesus en sy verlossingsdaad omhels. Deel kry aan die naam, die betekenis van die naam Jesus, die verlossing. Hy is ons redder, slegs by hom, ons kan dit nie genoeg sê nie. Slegs by Jesus is daar verlossing. Ons moet leef so asof ons waarlik glo. Nie net een keer 'n week of twee keer 'n week, of wanneer mense vir ons direk die vraag vra nie, ons moet leef as iemand wat aan hom behoort. Absolute dankbaarheid, nie net op 'n Sondag nie, elke dag van die week. Kyk hoe onbevrees getuig Johannes, kyk hoe onbevrees getuig Petrus, vrymoedig. Soveel so dat die raadslede verbaas was, want dit was ongeleerde manne. Geliefdes, Jesus Christus, hy is die verlosser, hy is die redder, hy is die enigste, volmaakte, volkome offer vir ons sonde. Wie is Jesus in ons lewe? Hy is ons redder, hy is ons verlosser, hy is ons saligmaker, hy alleen. Amen. Kom ons sing Skrifbruiming 2:4 verse 1 en 3. Skrifbruiming 2:4 verse 1 en 3 waarna ons oorgaan tot die bevestiging van die diakens.
Ons gaan nou oor tot die bevestiging van broeder Willem Potgieter as diaken. Daarom vra ons nou vir hom om na vore te kom. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, weet ons nou al verskillende male die naam van ons medebroeder afgekondig het, wat as diaken van hierdie gemeente verkies is, ten einde te verneem of iemand iets het, waarom hy nie in sy diens bevestig mag word nie. Aangesien niemand echter enige wettige bezwaar teen sy bevestiging voorgelê het nie, sal ons hom nou in sy diens bevestig. Vir die doel moet u broer, wat bevestig word, en ook al die aanwesiges eers uit die woord van God, een kort uiteensetting van die instelling en ambtswerk van die diakens aanhoor. Een diens om die gemeente as een gemeenskap in Christus te laat lewe, het spoedig in die apostoliese kerke nodig geword. Hierdie diens word duidelik onderskei van die diens van die woord en gebede, as ook die diens van regering. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep, om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus, tot opbouwing van die liggaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe, met die gawes wat hulle nodig het. As diaken, geliefde broeder, word u geroep om sorg te dra dat die gemeente hulle eenheid in Christus in daadwerklike onderlinge liefde beoefen. Jy moet ook toesien dat die gelowiges aan allemaal goed doen, sodat die liefde van Christus op hierdie wyse openbaar word. Saam met die medediakens moet jy allemaal besoek en hulle aanspoor om daadwerklike liefde teenoor die medegelowiges en alle mense te bewys. Deur elkeen te besoek sorg dra dat nie een deur armoede, eensaamheid, ouderdom, siekte of om ander redes van die geloofsgemeenskap vervreem raak nie. Die middele wat gegee word tot diens van die wat in noodverkeer sal sorgvuldig beheer, met wysheid bestee en met vertroosting uit die skrif uitdeel. Sodoende moet u Christus, u medegelowiges en alle mense dien, die gemeente tot diens toerus en die liefde van Christus tot verheerliking van God in die wereld laat skitter. Broer Willem, u het gehoor wat die opdrag is, daarom vra ons u nou om opreg op die volgende vraag te beantwoord. Is u in die hart daarvan oortuig dat u wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glo u dat die heilige skrif die woord van God is en dat het die volmaakte leer van die saligheid bevat en verwerp u alle leringe wat hiermee in stryd is? Beloof u om die goddelike opdrag getrou en met ijver en ooreenstemming met hierdie leer uit te voer en volgens hierdie leer te lewe? Beloof u om u aan kerklike vermanings en tug te onderwerp as u miskien in leer en lewe sou afwyk? Broer Willem Potgieter, wat is hierop die antwoord? Mag die alvermoende God en Vader u deur sy genade skenk om in hierdie diens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Wees dan toegewyd in jou diens, stel vas wat die nood van die gelowiges is en kom hulle tot hulp. Spoor almal aan tot mededeelsaamheid. Wees versigtig in die besteding van die middele wat in u sorg toevertrou is. Wees getrou in die diens en wees 'n goeie voorganger vir die hele gemeente. So sal u vir jouself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in die geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En u geliefde gemeente, ontvang hierdie man as dienaar van God. Laat u in die beoefening van die gemeenskap van die heiliges deur die diakens lei. Gees sonder bybedoelings of dwang, want God het mense lief wat blymoedig gee. Doen die daaglikse werk getrou, sodat u ook hulle kan help wat behoefte het. En dink aan die diakens in die gebede.
Maar omdat ons het niet uit onszelf kan doen, nie, laat ons die naam van ons almachtige God en Vader aanroep. Ons Vader, ons dank je dat u hierdie man deur die Geest gelei het om hier die roeping op te volgen. Ons bid u, gee aan hom steeds meer die gawes wat hij nodig heeft om zijn dienst te kan verrig. Skenk om wijsheid, skranderheid, onderscheidingsvermoe en liefde. Verleen om genade om getrouw in die dienste volhard en nooit teleerstelling, moeite, verdriet of vervolging van die wereld te verslappen. Seën Here die gemeente waaroor u hom gestel het. Voorsien die gemeente genadiglik van die nodige middele om rijk te kan wees in vrygewigheid en alle goeie werke. Leer ons deur die liefde van ons Here Jesus Christus om aan mekaar se belange te dink. Laat so die heilige naam geëer word en die rijk van u Seun Christus kom. Verhoor ons, o Vader, deur u geliefde Seun. Amen. Kom ons sing nou vir broeder Willem die seënbede van Psalm 134 vers 4 voor. Psalm 134 vers 4, waarna daar die diens van barmhartigheid gaan wees. Kom ons sing nou ten slotte saam Skrifbrimming 3:1. Ons gaan daarvan sing. Skies tog, ons gaan daarvan sing verse 1 en 2. Die volk wat in die donker wandel, oor hulle het een lig geskyn, die Christus lig oor alle lande laat angst en duisternis verdwijn. U het die volk vermenigvuldig, hul vreugde het u groot gemaak, soos in die oestyd juichel vrolik, waar hul met u oorwinning smaak. Ons in Skrifberuiming 3:1, verse 1 en 2. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.